Pa, welkom bij nog een programma van Eternity. En ja, ons gesels vandag met Dani Botha, dit is deel 2. En ek wil nie, jy moet een deel mis nie, ons sal elke keer vir jou sê hoeveel dele daar nog oor is. Dani, ons het laatst keer gesels oor die perde wat gaan begin hardloop, die verdrukking, en goed. Maar vertel ons net op Godse tydlyn, wat het al gebeur, wat moet nog gebeur, sonder om uit te brei, dat ons net pinpoint, dat mense net weet waar gaan wat gebeur. Goed, ja, die mense sê, wel, dit kan nog 1000 jaar wees, hoe kan dit nie nog 1000 jaar wees nie? God het 'n tydlyn en God sê hy kondig aan die einde van die begin af. In Jesaja 46 vers 9 as ek het nie mis nie, in 42. So God het vir ons 'n model gegee waarin hy vir ons wys hoe gaan hierdie dinge verloop? Wat 'n model het God vir ons gegee? Bereshit bara Elohim v'hashemayim ha'aretz. In the beginning God created the heavens and the earth. Hoe lang het dit God gevat om die hemel en die aarde te skapel? 6 dae. En op die 7de dag het hy gerus. Wat sê Petrus? Hoe lang is 'n dag vir die Here? 1000 jaar. So, God sê vir ons, al hierdie dinge wat ek gedoen het, moet in 7000 jaar gebeur. En ons is nou in die hoeveelste jaar? Ons is nou in die oggend van die 7000ste jaar. Ons is in die Shabbat. Oggend, ons gaan nou in die oggend in die rus. Van die 7000ste jaar. Ja. So, die hier tydperk wat God vir die aarde aan die mens gegee het, Psalm 24, is 6000 jaar. Dan vat God weer die aarde terug. Wat ek laas keer gesê het, die koninkryk van die beeld van Nebukadneser, wat hy gesien het, die klip wat in die hemel losgeraak het, sonder die toedoen van 'n mense hand. Hy die voete van yster en van klei verbrysel. Die voete van yster en van klei was die nasies van die aarde in die die twee bene Konstantinopel en die ander been Rome wat op die einde saam gesmeld het, maar hulle kan nie een word nie want yster en klei meng nie. Maar hulle gaan die aarde beheer. En in die tyd wat ons nou leef, kan ons dit sien. In daar in Rome en veral in Turkye. Een van die dinge wat die mense my altyd vra is, waar sal die antichrist uitkom? Waar dink jy gaan die antichrist uitkom? Die antichrist moet uitkom waar Satan woon. Nou, waar woon Satan? Die Bybel sê vir ons. Waar woon Satan? Weet jy? Wat dink jy woon Satan? Die oosterse nasies. Ja, kom, ek gaan vir jou sommer lees, waar woon Satan? En skryf aan die engel van die gemeente in Pergamus, dit sê hy wat die skerp tweesnydende swaard het. Ek ken jou werke en die plek waar jy woon, waar die troon van Satan is. Dis interessant, ek het net nog nie gelees nie. Jy sien, waar is Pergamus? Dis waar Antipas doodgemaak is, in Turkye. So Satan woon in Turkye, Pergamus. So, as die antichrist uitkom, moet hy uitkom uit Turkye uit. Nou, baie interessant. Dit is ook die drie nasies wat gaan aankom teen Israel. In Esegiel 38, met die slag van Armageddon. Voor daai slag gaan Psalm 83 plaasvind. Ons sal nou daaroor praat as ek dit lees. Nou vra die mense vir my, maar hoe weet jy ons is nou aan die einde van hierdie tyd? Hoe weet jy nou dat die tyd is nou verby? Want in Matteus 24, 32 sê die Here Jesus hierdie ding. Hy sê leer van die vyeboom dit. Wanneer sy blare sag word en sy blare uitbot en jy vrugte aan die boom begin sien sit. Hy sê weet dat die tyd naby is, voor die deur. Dan sê hy, die hemel en die aarde verbygaan, maar my woorde nooit nie. Wat Jesus daar sê is, die geslag wat die vyeboom sien bot, is die geslag wat die einde gaan sien. Maar hoe weet ons is hierdie geslag? Dis die ding. Vir my. Nou moet jy uitfigure, hoe lank is 'n geslag? 70, 80? Nee. Hoe lank? 'N geslag kan jy wiskundig bereken volgens die Bybel. Die Here het vir ons dit gegee. Vertel dit vir my. Matteus 1 vers 1 tot 18 en Lukas 4. Kan jy gaan sien, God gee vir ons daar 42 geslagte. 14, 14, 14. Van Abraham af tot by Christus. Ja. Ons weet precies op die jaar, hoeveel is dit? 2160 jaar. Nou moet jy 14 indeel in 2160, dis 'n geslag. Dis 51.5. Maar ons toch altijd 70.
Okay. Ja, hy het vir Moses gesê, as jy sterk is 70, as jy baie sterk is 80. Ja. Hy het ook vir Moses gesê, die dag van die mens op aarde sal 120 jaar wees. Toe sê baie mense, jy moet nou net nie meer so baie vet eet nie, want nie so baie brandewyn drink nie, nie so baie dit nie, nie so baie, dan ga jy nou 120, en as jy vas in jy leef heilig, ga jy 120, wel, sien jy baie mense dat 120 jaar uitlaat. Glad nie. So obviously is ons verkeerd. God sê daar so, my gees sal nie altyd saam met die mens streef nie, omdat hy ook net vlees is, maar sy dag sal wees 120 jaar. God se jare, Jesus sê in Lukas 4, ek het gekom om die genade jaar van God aan te kondig. Dis God se jaar. Mens moet eintlik die Bybel baie reg lees. Luister nou mooi wat sê hy. Wat is God se jaar? Elke 50 jaar is 'n jubeljaar, dan laat hy die gevangenes uitgaan. Ja. Dis God se jaar. Nou sê hy, goed, die mense tyd sal wees 130 jaar. Maal 50. Waar kom jy daarby uit? Nee, jy ken ons wiskunde. 6000. So die mense daar op aarde gaan wees 6000 jaar. Dit pas in sy model. En ons is nou in die 7000ste jaar. Die begin die oggend van die 7. Ja, want die mens het 6000 jaar om te doen wat hy moet doen op die aarde, dan sê God, okay, nou is dit my tyd om terug te kom. Nou vat ek die aarde en dan gaan hy die millennium koninkryk instel wat 1000 jaar vrede is op die aarde. Daar gaan nie vrede wees sonder Jesus nie. Die prins van vrede nie. So wanneer hy terugkom in die 7000ste jaar, is die millennium wat ons ingaan in die vrede. Alright, nou, 51.5. Maar as jy Lukas 4 gaan lees, dan gee hy vir ons 72 geslagte. Ja. Oor 4000 jaar. Nou deel jy 72 in 4000 in, dan kom jy uit op 54 jaar. Vat nou 51.5, sê 52. 52 en 54. Wat is die middelstene? 53 jaar. Right. Wat is die profesie van die vyeboom wat bot? Wie is die vyeboom? Israel. Die Geneset se embleem vandag nog is 'n vyeboom. Jy kan dit nie hier uitsuig nie, ook nie jy uit nie. Wie is Israel? Ek het julle sien sit soos voor vye aan my vyeboom, o Israel. Joel 1 vers 9 en Hosea 9 vers 10. Jy hoef nie te wonder wie is die vyeboom nie. Israel is die vyeboom. So, Jesus sê, wanneer die vyeboom begin bot, 1948 het hulle 'n staat geword. Maar het nog nie begin uitvoer nie. Hulle het net 'n staat geword. Maar toe die vrugte begin ryp word en in die woestyn weer begin blom, toe begin hulle uitvoer, is 1976 met die Yom Kippur oorlog. Toe hulle begin... 67. Ja, 67. Ja. Nou tel jy, tel nou 53 by 67. Waar kom jy uit? Nee, vraag jy my, wat is dit? 2020. Praat jy nou? Nou moet jy 'n bietjie begin regop sit. Heilige Gees het vir ons nommers gegee. Hy het nie 'n dag gegee nie. Hy het nie 'n datum gegee nie. Ek is ook nie so stupid om dit te doen nie. Maar die dinge gaan begin gebeur in 2020. Maar die Here sê dis jy het seisoen weet. Het dit nou begin gebeur? Natuurlik. Kan jy sien met die corona? Kan jy sien met die oorlog? Kan jy sien dat in die laaste jaar het die drie nasies wat nog nooit ooit met mekaar iets te doen wou gehad het nie. Ek praat van Putin, Rusland, Erdogan, Tayyip, Turkye en Iran, El-Baghdadi. Die drie, die twee het by Rusland wapens gekoop van oor $200 biljoen. Hulle wil nie eens met mekaar gepraat het voor hierdie jaar nie. Wat het veroorsaak dat hulle nou skielik met mekaar begin praat en nou sommer wapens by mekaar begin koop? Want die noorde, sê Jeremia, is 'n kokende pot wat moet afkom teen Israel. Maar wag nou so 'n bietjie. As jy Esegiel lees, sal jy sien, hulle kom net af wanneer daar vrede in Israel is. Is daar nou vrede in Israel? Nee. Glad nie. For sure nie. Want Daniel het gesê, daar gaan nie vrede wees tot aan die einde nie. So nou moet jy weet, aan die einde gaan daar wees vrede. Nou, hoe weet ek daar gaan vrede wees? Kyk wat sê Tessalonisense. Ek dink is 1 Tessalonisense 5. Maar oor die tye en die geleenthede, broers, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie, want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barnsnood, 'n swanger vrou, hulle sal sekerlik nie ontvlug nie, maar julle broers. Hulle word oorval die raai dag. Ja. Maar julle, wie's julle? Ons wat weergebore is.
is nie in die duisternis nie, want die lig van Christus is mos binne ons. Ja. Hy sê dat die dag julle soos 'n dief sal oorval nie. En watter dag is daai? Die dag van die Here, dis die wederkoms. Wat ons kom al. Nee. So wat jy vir my sê is die wederkoms is die openbaring van Christus op 'n Sagaria 14:4. Ja. Wanneer hy sy voet op jou olyfberg sit. Dis die wederkoms wanneer elke okay. oog om gaan sien Openbaring 1:8. Okay. Die wegraping dis daai tyd wat ons gaan wegwees. So jy glo God gaan ons wegvat, dan gaan alle hel losbreek en ons gaan dit nie sien nie. Ons gaan dit nie sien nie. Hoekom nie? Want die Bybel sê so. Hmm. As jy my nie glo nie, dan lees ek dit sommer net vir jou. Ons het nog 'n minuut oor, is reg. Okay, dis nog 1 minuut. Okay, kom skap hom by Lukas. Goed, Lukas 19. Lukas 21. Goed. Wat is Lukas 21? Dit is die opskrif van Lukas 21, die profetiese rede, die groot verdrukking van 26 af. So nou omskryf. Stop net gou. Ja. Daar gaan 'n verdrukking wees en 'n groot verdrukking. Eerste 3.5 jaar is die verdrukking. Verdrukkingstyd. Die groot verdrukking is die laaste 3.5 jaar. Altesaam 7 jaar wat Daniël van praat. En wanneer begin die groot verdrukking? Wanneer hy die mense merk op hulle regterhand en hulle voorkop. Wanneer hy sê ons moet hom aanbid. Dis wanneer hy in die tempel gaan sit, nie ons nie, ons is nie hier nie. Ja. Wanneer hy sê, nou gaan hy maak dat ryk en groot en slim almal moet hom aanbid en die wat nie die merk van die dier het nie, kan nie koop of verkoop, kan nie koop of verkoop nie en hy gaan hulle doodmaak. Ja. Nou kom Openbaring 12 vers 11 in wat sê hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis ja. en hulle het hulle lewens tot die einde toe nie lief gehad nie. Jy sien? So. Alright. Kom ons sluit af, ons moet op 'n volgende program aangaan. Ek wil graag hê jy moet die deel 3 luister van die eindtyd. Dit klink dalk vir jou nog baie die mekaar, maar gee kans, as jy jou legkaart bou, gaan jy sien hoe werk elke ding en pas elke stukkie legkaart in mekaar. Dani, baie dankie dat jy saamgekuier het. Tot met volgende keer, kyk uit vir deel 3. Totsiens.